Vandag gaan ons praat oor woorde met hierdie een woord wat roep Abba. Hierdie een woord wat so belangrik is, wat geroep moet word, is Abba. Maar, dis nie sommer net van, ek kan het roep nie. Daar moet iets gebeur in my lewe. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Romeine 8. Vers 15 en 16. Romeine 8, vers 15 en 16. Hy sê daarso, want julle het nie ontvang een gees van slavernij om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders die wie ons roep, Abba Vader. Dan sê vers 16, die gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Nou die belangrike dingie, die gees help ons om te kan roep, Abba, Vader. Dit wil op ons vandag een focus. Nou, ek weet nie hoe opletend julle was, hier was twee mense wat opletend was, want ek het nie so opgelet het nie. En nogals Lana met het het opgeleid, wie het opgeleid dat daai omgedraai is? Ek dink is stout kinders, maar weet julle, ons gaan so vinnig deur die lewe met ons lewe dat ons nie goed oplet het. Net vir julle so uit te het, julle agtergekom dat die paaseier is al uitgepak is. Ek is al die eerste paaseier pak. Maar het julle besef, dit voel so vinnig, want dit voel asof Vader Kersfees nog nie van die rakke afgeklim het nie. En is alweer paas as dit uit. Hoekom ek het noem, is juist in hierdie tyd waar ons nou focus om in 'n stilte tyd in te gaan en te beweeg na paas naweek toe, om net tot die plek te kom waar ek weer kan re-evalueer wat belangrik is, besef ons dat ons lewens so gejaag en vinnig is dat ons God in ons lewens mis. En ons op 'n plek moet kom waar ons net 'n pause tyd kan kry om net weer 'n bestekopname te kan maak oor wat is belangrik in my lewe, in my familie se lewe, in my omgewing se lewe en in my werksomgewing. Want ons raak baie keer so in 'n rat race, soos wat julle al gehoor het, ek sê dat ons die belangrike goed in ons lewens mis. So ek moet eers op 'n plek kom. Hoor nou baie belangrik. Ek moet eers op 'n plek kom waar ek kan leeg word sodat die lewende water, ons sing het, ons praat het, maar het gebeur nie. Jesus sê, as jy na my toe kom, gee ek jou die bron van die lewende water. Maar ons mense het dit nie. Hoekom nie? Want ek moet eers op 'n plek kom dat ek moet dit eintlik daai ek meer ge-highlight het. Ek kan leeg word. Ek moet leeg word sodat die lewende waters kan uitkom. So met ander woorde, ek moet diep bewus word van 'n plek in my lewe waar ek stil kan word. Dat daar 'n pause in my lewe kan kom sodat al die gemors in my lewe, en jy weet wat is hier gemors, hier goed wat jou so jaag, hier goed wat jou so pla, hier goed wat jou so vashou, ek moet op 'n plek kom, dat hierdie goed uit my lewe uit kan kom, sodat die lewende water kan uitkom in my lewe. Ja, is makliker gesê as gedoen. Maar ons moet
een poging aanwend om daarbij uit te komen, zodat ik op een plek kan komen dat dit wat mij zo zwaar laat maken, zo zwaar laat die in die leven gaan, ik weer op een lichaam kan maken kan worden, zodat ik die leven kan beginnen leef waar naartoe ik geroep is. Maar baie van ons het een roeping op ons levens, waarna toe God ons geroep het, maar ons leef het nie, want ons draa onszelf zwaar aan die goed wat ons op self opgesit het. En ja, natuurlijk ander mense, maar hoor nou mooi, dat is goed wat van ander mense in my leven inkom, omdat, nie hulle dit bring nie, maar omdat ek het toelaat. Ek het die keuse om goed te wil draa, of te laat voorbij gaan. So ek moet op een plek kom, waar ek tot stilstand geruk kan word, noem het nou maar, kom en sê dit maar, weer ook een woestijn, daar moet een woestijn gebeurtenis in my leven plaasvind, zodat die woestijn, wat eindelijk lyk na niks, want ons het hier ervaar, wie van julle was al in die woestijn, so nou maar weer nou lyk. Maar, iemand het eendag geskryf, hy sê, wat daar vandaan afkom, hy sê, dit is soos in die dag, wanneer in die woestijn is, dan is het hierdie swaarmoedigheid, want is die son wat so warm op jou skyn, daar is nie water nie, daar is, dit voel of daar nie einde is nie, totdat die skemer breek, en jy sien die mooie sonsondergang, en jy ervaar die vrede van die woestijn wat oor jou spoel. Daar die ervaring, selfe ervaring, dit is een fysische ervaring, moet het een geestelike reis wees, waar ons op een plek kom, waar ons so zwaar dra, aan die zwaarheid van die woestijne waarin ons beweeg, dat ons tot stilstand gerukke word, zodat die skemer van die son een vrede oor my lewe bring. Wanneer ek aan niks is nie, hoor nou mooi, wanneer ek aan niks is nie, kom die krag van intimiteit met God na vore. Voor dit kan daar nie een werklike intimiteit met God wees nie. Jy kan sê wat jy wil, jy kan leef volgens dit. Ek dink ons kerk het nog, ek praat nie nou net van die gemeente en ek praat van die kerk, het het nog ons baie goed gereg gekry, om een leven te leef, asof ons een intimiteitsverhouding met God het, maar ons het nie. Want die kerk is nie leeg nie. Ek praat van die eie ek en die goedes wat ons vashou. Ons kan alleenlik die krag van die intimiteit met God ervaar as ons werklik waar leeg is. Dit is een proces wat in ons levens moet gebeur, wanneer ons dan by hom kom en ons hom aanspreek, hom vertrou en hoor nou mooi, en dan die dorst en die verlange het om die verstaan van sy dood een werklikheid, dit is ook om ons nagmaal vier. Jesus sê, so dikwijls as julle by mekaar kom en julle vier die ding, dan verstaan julle en julle begryp die dood wat plaasgevind het, so dat daar vir julle lewe, levende water in my eie woorde in julle levens kan wees. Maar ons moet eers niks wees nie. En dis wat die doop is. Ek dink jy ons verstaan die doop, ek het in die dag vir iemand gesê, ek dink jy ons verstaan die doop. Die doop sê, ek is niks, ek word niks, sodat Jesus alles kan word. En dis dan eers, wanneer daar die intimiteit van God in my lewe werklikheid word. So ons moet altyd op hierdie plek wees, waar ons tot stilstand toe sal kom. Want
Ons mense het maar hierdie geneigtheid. Ons is soos 'n magneet. Om al hierdie gemors, jy weet, ons professor college het altyd vir ons hierdie voorbeeld gegee, hoe om te preek, maar ek wil dit vir jou illustreer van hoe om die lewe te leef. Hy het altyd gesê, as jy 'n magneet vat, en jy sit 'n bladsy oor die magneet, en jy gooi daar ysters, vysels oor die magneet, dan skud jy om, tot alles by mekaar kom. Het ons nodig om hierdie lewe so te leef, om al hierdie gemors ysters saagsels, wat so in ons lewens rond, dobber en rond is, het ons nodig dat ons 'n magneet het, wat ons hierdie saagsels kan skud, om alles by mekaar te kom, te kry, so dat ons die sin van die lewe kan verstaan. Wie van julle verstaan die lewe? Niemand nie. So ons het nodig, en ek ook, self, ek is nie perfect nie, nodig om alles te skud, so dat dit by mekaar kan kom. En die enigste manier hoe ons dit kan skud om by mekaar te kom, is om 'n intieme verhouding met God te smeer. En die enigste manier hoe ons daarby uit kan kom, is om dit te gebruik deur die dood van Jesus Christus. Daarom het ons 'n stilte tyd, 'n stilstand in ons lewens nodig. Nie net een keer nie, maar gereeld. Want soos ek sê, ons is geneig om alle in die saagsels aan te trek na ons toe. Goed wat nie saak maak nie. Goed wat seer maak. Goed wat ons stikkend maak. Goed wat ons breek. Maar ons het 'n magneet nodig om dit alles by mekaar te hou. Dan eers, wil ek afsluit, kan ons vanuit die stilte dan roep, Abba. Wat weet julle wat? Abba kom van die Arameese woord wat papa beteken. In die intieme verhouding, ek nog ons gestaan dit opgelet, toe ek, wat het ek van my Lana gedoen? Ek dink ek moes vir tee maak. Ek vir haar klaar die tee gee, toe sê sy, dankie, papa. Daai was 'n intieme verhoudingsoomblik. 'N Erkenning van dankie, papa. En wanneer ons uit die stilte by daai ding dinke uitkom, van waar God 'n werklikheid in ons lewens is, en ons dit verstaan het, dis hoekom ek vir jou die liedjie laat sing het, God is liefde. En ons die verstaan het van God se liefde deur die dood van sy seun, kan ons dan eers 'n werklike kreet uit om te sê, Abba, Vader. Dis die mees intiemse woord wat jy vir God kan uit oproep. Maar dis hoekom God het weet, ons sal dit nie kan doen nie. En het jy opgelet die teksvers? Die teksvers sê, dat die gees van God ons help om dit te doen. Ons het nodig dat die gees, maar jy kan nie die hulp van die gees van God realiteit maak in jou lewe, as jy vol van ander goed is nie. Ons is nodig dan om leeg te word, so dat die gees van God, en hy openbaar hierdie magtige ding, van om dan te sê, omdat jy dan kan sê, papa, is jy 'n kind van God. Dit nie amazing nie, he? Dis waar oor alles gaan oor nagmaal. So om vir ons net te sê, jy kan sê, papa, omdat jy duur gekoop is, is jy 'n kind. Maar ek wil jou help vanmôre en ek wil jou met dit afsluit. Is die probleem wat ons het, dat ons met 'n negatiewe vader beeld in ons lewens sit. Juist oor 'n skades wat vaders en paas hier op aarde doen, kan ons nie kyk na 'n aardse pa en verwag dat 'n hemelse pa dieselfde gaan wees. En ek wil jou help om op stilstand te kom,
om een diep persoonlijke onwerkbare wete te hê, dat ons werkelijk was liefde is die een hemelse pa wat nie die foute maak van een aardse pa nie. Daarom wil ek jou uitnooi om stil woorde in jou leven te gebruik en stil woorde wat vanuit die woestijn uitkom, zodat dit wat jij denkt belangrijk is, dier die stil woorde gebreek kan word, zodat hierdie een belangrijke woord in jou leven kan uitkom. Abba. Heer, baie dankie dat ons by hierdie plek kan kom, waar ons as een groep na vol ons vie. Maar dat ons tot stilstand toe werd om ontdekend door die besef te kom dat ons een Abba het. En dat ons vanuit hierdie niks uit wat gevul met woord met God met Jesus Christus kan doen. Abba, my Papa. Dat ek vir elkeen in dit nagmaal een werkelijkheid sal wees, so dat ons allemaal Abba kan doen. Dank in die nagmaal.